Goeiedag, Dok Matt wat praat. Ek loop iemand raak wat ek vir 'n tydperk nie gesien het nie. En ek vra vir hom, hoe gaan dit? Ag, wat onder omstandighede. Onder omstandighede gaan dit goed. Wat maak jy onder omstandighede? Kom uit onder omstandighede. Hoekom onder omstandighede? Nou, toe hy dit vir my sê en ek bietjie by myself later is en ek dink oor al die goed wat hy kwyt geraak het en toe kom daar 'n ou Pinksterkoortjie by my op. Al gaan dit opdraand, al gaan dit afdraand, aan hierdie evangelie sal ek vashou. Gaan dit sleg, hou vas aan Jesus. Gaan dit goed, hou vas aan Jesus. Gaan jy op berge, hy is daar vir jou. Gaan jy in die dale, hy is daar vir jou. Opdraand, afdraand, Jesus is daar. My liewe vriend, partykeer trek ons seker goed as ons pad langs en ons sê, "Ag, ek is moedeloos, dit gaan swaar, dis moeilike tye." Maar ek wil vir u sê, daar is moeilike tye. Daar is dinge wat gebeur wat nie altyd lekker is nie, maar al gaan dit afdraand, hou vas aan hierdie evangelie, hou vas aan die koning. As dit opdraand gaan, is dit soveel lekkerder aan hom vas te hou. Moenie ophou nie, druk deur, gaan deur elke oomblik van die dag. Al gaan jy deur die dal van doodskaduwee, kan ek vir u verseker, hou net vas aan die koning, hy vat jou daardeur. Aan die einde van die dag, aan die ander kant, dan glimlag jy breed, dan sê jy, ag, dit was nie so sleg nie. Maar moenie dat omstandighede jou onderkry nie. Moenie te gebuk gaan onder omstandighede nie. Jesus is die een wat jou opdraand en afdraand sal deurdra. Herlewingsgroete.